The National Weather Service in Birmingham, Alabama has issued a tornado warning for Tuscaloosa County. A tornado warning means that a tornado has been spotted heading for your area. Seek shelter in an interior. Irene, roughly the size of Europe. It is staying on course to head north, with major American cities still in its crosshairs. Shelves emptying in the scramble for last-minute supplies and food to last 3 days. New York evacuated about 137,000 people in the low-lying sections of Manhattan. What we also saw was a lot of flooding. We're talking ankle deep, knee deep, waist deep. This is chaos. I never saw anything like this in my life. Korintiërs 4 vers 17. Lees 'n bietjie dit, bespreek dit 'n bietjie. Jy het twee beelde gesien, die een is van storms, orkane, en die ander een is van die hele proses van ploeg en plant en oes. So ons gaan 'n bietjie met mekaar vandag daaroor praat. Een ding van seisoene is, jy kan nie seisoene wegbid nie. 'n Seisoen is 'n seisoen. Ek meen, jy kan baie koud kry in die winter en jy kan huil en kla, maar dit help nie, bid Here laat die winter nou verby is, laat dit somer wees nie. Winter is winter en hy gaan deur sy tyd en so storm met sy tyd en dit sy duur. So ons kan nie seisoene wegbid nie. Party dinge gaan jy nie verander nie, jy moet dit oorleef. Jy moet dit oorwin. So as jy dit nie kan verander nie, oorwin dit. So ons gaan 'n bietjie met mekaar praat oor hoe kan 'n ou oorwin selfs in daai tye wanneer dit storms in my lewe is. En die sleutel is maar weer die belangrikste ding. Kan jy dit kry? Wat is die belangrikste eerste sleutel? We cannot trust a God we don't talk with. We cannot trust a God we don't talk with. Die sleutel is gebed. Gebed is die speserye van goeie besluite. Sonder gebed sal jy nie jou besluite kan eet nie. Dit sal baie sleg proe. Lees 'n bietjie ook Habakuk 2 vers 3. En dan sien julle hoe mooi beskryf dit hierdie hele proses. So, daai moeilike tyd waarin jy is die wagkamer vir jou afspraak met jou destiny. Het jy geweet die Here werk op afsprake? Daar's 'n tyd vir elke belofte. 'n Afspraak is 'n ontmoeting wat reeds opgestel is. So as die Here jou 'n woord gegee het, as die Here vir jou 'n belofte gegee het, dan is dit vas. Nou het jy 'n afspraak met die Here. Hoor jy my? As die Here vir jou woord of 'n belofte gegee het, het die Here met jou 'n afspraak gemaak. Maar daar's 'n tyd waarin jy daai afspraak gaan moet nakom. En jy sal moet wag vir die tyd van die afspraak. As jy die Here dien, het jy 'n afspraak met jou destiny. Het jy 'n afspraak met die planne wat die Here met jou het. Het jy 'n afspraak met dit wat die Here in jou lewe wil doen, wat die Here deur jou lewe wil doen. As die Here 'n woord oor jou gespreek het, is dit soos saad wat in jou lewe gesaai is. Die saad ontkiem as die grond reg is, en dan vat dit tyd vir die saad om te groei. Geloof is die vrugbare grond en die woord is die water. Die saad is die belofte wat die Here jou gegee het, is die droom wat die Here vir jou het. En hierdie kombinasie gaan uiteindelik 'n vrug oplewer, 'n oes oplewer. So die Here het 'n plan met jou lewe. Hy verwag 'n oes van jou stukkie grond. Jou stukkie grond, jy moet vrug lewer vir die landbouer,
Want dis hoekom die landbouer grond het, dat jy 'n oes sal lewer. Jy is daai stukkie grond wat die Here wil hê vir hom 'n oes moet lewer. Jy moet die soort persoon wees wat vir die vyand sê, daar is dinge in my lewe wat moet gebeur, en daar is dinge in my lewe wat gaan gebeur. En jy haal daai onkruiddoder van gebed uit, en jy spuit enigiets wat die oes kan benadeel, want dis die Here se oes. Nou kyk ons 'n bietjie by Genesis 3 vers 15, wat weer eens praat oor saad. Kyk wat het sonde gedoen. Kain slaan sy broer Abel dood. So, onthou nou die beloftes oor saad. Julle het mos in Genesis 3 vers 15 gelees. Die belofte is saad. So, hier is Kain en Abel, is nou Eva en Adam se saad. En dit is dan die belofte, want die Here het gesê, uit hierdie saad sal die duiwel se kop vernietig. En haar saad is Kain en Abel. Maar Kain slaan vir Abel dood, en hy word 'n vlugtende moordenaar. En ewe skielik is Eva en Adam se drome bloeiend op die grond. Die een is dood, en die ander een is 'n moordenaar. Maar hier is die belangrike ding wat jy moet onthou. Die duiwel kan nie keer wat die Here beloof het nie. Hy mag dit vertraag. Hy mag enigiets doen om dit te probeer keer, maar hy gaan dit nie keer nie, want wat die Here gesê het, sal gebeur. En daarom trek die Here haar kleed van mislukking uit, en hy gee haar nog 'n seun, Set. En die naam Set beteken om aan te stel in 'n posisie. So die Here word nie geïntimideer deur wat die duiwel doen om die saad te vernietig nie. Set kom, en Set word weer eens saad. So as die ou saad totaal gedestrooi is, dan gee die Here vir haar nuwe saad. Want hy is die God wat saad kan gee. Hy is die producer van saad. So ek gaan nie sit en huil oor iets wat ek dink vir altyd vernietig is, en vir altyd verby is, en vir altyd klaar is nie. God kan nuwe saad gee oor die belofte. So, dit maak nie saak wat die duiwel doen om die Here se plan te verongeluk nie. Hy gaan dit nie stop nie. Jou seën gaan dalk nie kom op die manier wat jy gedink het nie, maar as die Here dit gesê het. So ons het net een ding om vir die duiwel te sê, it may be delayed, but it cannot be denied. Maak nie saak wat gebeur nie, uiteindelik sal wat die Here gesê het gebeur. Hy probeer daai vyand om die plan wat die Here met jou lewe het dood te maak. Maar as jy aan die voete van die Here bly, dan sê jy vir hom net een ding, it may be delayed, but it cannot be denied. Dan is daar dalk 'n ander vraag wat ons vra, sê wel, nou het ek die saad, en ek het die belofte, maar dit voel vir my baie keer, en veral nou dalk, asof ek met die Here wil praat oor hierdie oes van my, en ek bel hemel toe om uit te vind, wat is gaan aan, met die plan van die Here, en die engel tel die foon op, en as hy hoor is ek, en sê, please hold the line. En ek is on hold. En het voel of jou lewe gaan stil staan het, en of die Here jou vergeet het. Hier is wat iemand gesê het hier, hy sê, patience gets a workout when God's answer is no answer. Praat 'n bietjie met mekaar daaroor. So, as jy 'n belofte het van die Here, en as dinge in jou lewe nog nie gebeur het, soos wat jy gedroom het dit moet gebeur, en soos jy gedink het dit gaan gebeur nie, berei jou voor om te wag. Bou jou geloof vir 'n wagtyd. Gebruik die wag vir fellowship met die Here. En dan sluit ons vandag se stukkie af met Genesis 8 vers 1, wat sê, and God remembered Noah. En God het aan Noag gedink. So, ons sluit vandag af met, waar jy ook al is, op 'n see, op 'n stormsee, op 40 dae en 40 nagte se reën, en jy sien nie land nie, jy sien nie belofte nie. Maar God het Noag onthou, as jy besef, die Here weet waar jy is, en die Here gaan betyds wees. En God het 'n wind laat waai, sodat die waters gesak het. So, ons hou vandag vas aan een ding, die Here het nie van jou vergeet nie, en al lyk dit vir jou asof alles onder water is, en asof jy ver weggedryf het van waar jy moet wees, die Here weet waar jy is, en hy gaan betyds opdaag, en die wind sal waai, sodat die waters sal sak, en jy kan land, en jy by jou purpose kan uitkom, en jy by jou destiny kan uitkom, en jy kan wees wat die Here wil hê jy moet wees. Daar's 'n wind van die Here, wat jou waters kan waai, dat dit droë grond word. Daar's 'n wind van die Here, wat jou gaan uitbring, dat jy kan vorder in die volgende seisoen van jou destiny in. Daar's 'n wind wat 'n pad maak deur die Rooi See, en daar's 'n wind wat 'n pad maak deur die Jordaan. So, hier is die groot ding, wat jy moet aan vashou. It may be delayed, but it cannot
be denied.